Wil jy nie meer om? Jy gaan nou gerol. En jy gaan nou gerol. En jy gaan nou gerol. Nee, we kan ons. Oh, dit is mooi. Nog? Dan gaan ons nog. Mooi. En nog. En dus eerst beginnen, dan wil ons niet opbouwen, niet? Kom, pak maar die ballen. Kom. Kom, nog. Nog. Kom, nog. Nog. Rol die arm in. Rol. Die opgehaald nou. Mooi Adriaan. Mooi gezien.